Goed, kom ons sluit die oë. Almagtige Hemelse Vader, baie dankie dat U ons vandag weer hier by mekaar gebring het. O Heere, baie dankie vir hierdie geleenthede wat ons het om uit U woord te kan leer. Heere, ons vra U om U woord aan ons te ontsluit, dat ons sal verstaan waaroor alles gaan. En Heere, gee veral dat ons gereed sal wees om U te ontmoet, want alles wat ons hier bespreek, gaan oor die tyd wanneer U weer gaan terugkeer na hierdie aarde. Ons vra al hierdie dinge alleen in die naam van Jesus Christus. Amen. Goed, ons het verlede keer dan gepraat oor Openbaring 1 verse 1 tot 3 en ons het in vers 3 gesien dat daar is seën op jou rus as jy hierdie boek lees, met ander woorde Openbaring. En toe het ek vir julle genoem dat daar 7 verskillende sulke saligheidsprekinge is in Openbaring. So die eerste een kry ons in Openbaring 1 vers 3. Maar dan kry ons ook in Openbaring 14 vers 13, salig is die wat in Christus sterf. Want as jy Christus aangeneem het en jy sterf, dan kan jy waarlik sê dat die sterwe is vir jou wins. Salig is die wat waak en gereed is vir sy koms, Openbaring 16 vers 15, weer eens dieselfde type boodskap wat ons kry. 19 vers 9, salig is die wat genooi word na die bruilofsmaal van die lam. Hier word daar nou met eens van ander mense gepraat. Hierdie mense wat genooi word na die bruilofsmaal is nie die bruid nie. Die bruid gaan outomaties die troue bywoon. Hierdie is die mense wat tydens die groot verdrukking tot bekering gaan kom. En so hulle is dan ook salig verklaar hier volgens. Openbaring 20 vers 6, salig is diegene wat by die eerste opstanding opgewek word. Met ander woorde, dis die mense wat reeds gesterf het voordat die wegraping plaasvind. En dan in Openbaring 22 vers 7, salig is diegene wat die woorde van hierdie profesie bewaar. Met ander woorde, dis amper een herhaling van Openbaring 1 vers 3. Ons gaan dieselfde boodskap weer daar kry. Salig is diegene wat sy gebooie onderhou in 22 vers 14. So dit is dan die 7 saligheidsprekinge wat ons kry in Openbaring. Goed, dan begin ons met vandagse les. Die wat tot bekering kom tydens die groot verdrukking is vriende van die bruidegom. Dit is die gedeelte wat ek nog nooit mooi kon verstaan, so ek kan nie vir jou antwoord gee daarop nie. As jy kyk na die Joodse traditie, dit wat ek te lese kry daaroor, wissel, party maak dat die feest daardie tyd is, en party maak dat dit die huwelik is, ek verstaan nie mooi wat daar aangaan nie. So ek kan jou nie 'n duidelike antwoord oor daai gedeelte gee. Maar dit is feest en huwelik, en party ruil om dat die huwelik eers plaasvind en dan die feest, en ander is eers die feest en dan die huwelik, ek weet nie. Dan is dit moontlik, maar die feestmaal, is ek nie seker wat er gedeelte dit precies is nie. Goed, Openbaring 1 vers 4, Johannes aan die 7 gemeentes in Asië, genade vir julle en vrede van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste wat voor sy troon is. Ek wil vreeslik baie oor hierdie vers sê, so ek gaan nou niks oor hom sê nie, ek gaan aan na die volgende vers toe. Ek wil eers die volgende 2 verse doen, dan kom ek terug na hierdie vers toe. Vers 5, en van Jesus Christus die getrouwe getuie, die eersgeborene uit die dode en die owerste oor die konings van die aarde, aan hom wat ons lief gehad het en ons van ons sondes gewas het in sy bloed. Met ander woorde, hier word duidelik bespreek, dis Jesus Christus en die klomp eienskappe van Jesus, hy is die eersgeborene uit die dode. As ons daarna kyk, dis die eerste persoon wat met eie krag, om het so te noem, opgestaan het uit die dood uit. Dit is waarom daar so verwys word na hom. Hy is owerste oor die hele aarde, want hy sit aan die regterhand van God ook. Hy het ons so lief gehad, dat hy ons sondes afgewas het deur sy bloed. So dit is wat ons kry in daardie 5de vers. So een van die goed wat ek wil sê oor vers 4, is hierdie seënwense wat ons hier kry, word nie deur Jesus uitgespreek nie. Daardie seënwense word deur God die Vader uitgespreek. Want ons lees van hom wat is en wat was en wat kom en van die 7 geeste wat voor sy troon is en van Jesus Christus. Met ander woorde, dit is God die Vader wat eerstens die seën oor ons daar uitgespreek het. Dan in vers 6,
Nou is ons weer bij Jezus Christus en ons gemaakt het konings en priesters vir sy God en Vader, aan hom die heerlijkheid en die kracht tot in alle eeuwigheid. Amen. So hier sit ons met een lofprysing aan Jezus. Ons het verlede keer gesien dat openbaring 1 gaan, dus die openbaring van Jezus Christus, wat als gereed maak vir sy koms. En hier word nou lofprysing en aanbidding en eer aan hom gebring vir dit wat hy als vir ons gedoen het. Nou gaan ons een bykie oor die vierde vers en meer besonder ook, nog vers 7 ook, excuse. Kyk, hy kom met die wolke en elke oog sal hom sien, ook hulle wat hom deursteek het en al die geslagte van die aarde sal oor hom rou bedryf, ja, amen. So hier kry ons weer eens die bevestiging dat Jezus gaan terugkeer na die aarde toe. En ons gaan later gesels oor hierdie terugkeer van Jezus. Want daar is een hele klompie dinge wat gaan gebeur. Ons het nou vanoggend in die diens ook gehoor, dat as hy kom die oorlog wat gaan plaasvind en al die dinge. Maar daar is baie meer besonderhede wat vir ons in openbaring opgeskryf is. As ons terug gaan na die vierde vers toe, daar die sewe geeste waarvan ons leer, lees, en vooral wat ons nou in Pinkster ook teekom, is op die, dit dui op die Heilige Gees, wat, dit is een gees, daar is nie een klomp verskillende geeste wat elkeen een stukkie doen nie, dit is een gees, maar hy beskik oor verskillende eienskappe, en vooral as ons dan in Jesaja ook kyk, dan sien ons van hierdie verskillende gawes van die gees. Hierdie eienskappe is byvoorbeeld, hy is die gees van die Here. Hy bevat wysheid, verstand, raad, sterkte, kennis en die vrees van die Here. En dit is vir ons in Jesaja 11 vers 2 opgeteken. So dit is die verskillende eienskappe waaroor die Heilige Gees beskik. En ek aanvaar dis waaroor Dominee met ons gaan gesels in die komende dae. Want dit is waaroor Pinkster gaan, is die kenmerke van die Gees en wat die Gees als vir ons doen. Die term 7 word so dikwels hier gebruik. Ons het gesien Johannes moet skryf aan die 7 gemeentes, daar is 7 saligheidsspreke, die Heilige Gees het hier die 7 kenmerke wat genoem word, en as ons verder in openbaring kyk, daar 7 kandelare kom later, 7 sterre, dis elke keer die tekste waarin het voorkom, daar 7 fakkels, 7 seels, 7 horings, 7 oë, 7 engele, 7 basyne, 7 donderslae, 7 koppe, 7 krone, 7 plaas, 7 skale, 7 berge en 7 konings. So die getal 7 speel in openbaring een verskriklike groot rol, jy kry dit vreselik dikwels. Terloops, as ons eendag die boek in die hande kry, wat ek al begin twyfel of hy ooit laag geskryf gaan kom, gaan julle al hierdie tekste kry. Ek sê net nou vir Tannie Angela, die boek het nou weer vasgehaak, ek is by die slag van Armageddon. En met eens leer ek van 3 verskillende oorloë wat kom. Daar is een oorlog wat hier in die tyd van die wegraping plaasvind, die Gog-Magog oorlog. Daar is wat ons algemeen noem die slag van Armageddon, wat nie by Armageddon plaasvind nie, maar by die dal van Josafat, wat net voor die millennium kom. En aan die einde van die millennium is daar nog 'n oorlog. Want aan die einde van die millennium, gaan die oomblik as die duivel ontbind word, dan trek hy die volke saam en die volke gaan veg, en dan is die duivel hulle aanvoerder, gaan veg teen alle gelowiges. En ek het nog nie heeltemal klarigheid oor watter gedeeltes van die Bybel beskryf watter een van hulle nie, en daarom haak ek nou so vas by hoofstuk 18 van Openbaring. Goed, dan gaan ons aan met vers 8. Nou is dit Jezus wat aan die woord kom, en Jezus sê, ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, sê die Here, wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Toe ons gelees het van die Antichrist, toe ons met Daniel gepraat het, het ons soortgelyke woorde gesien. Die Antichrist wat was en nie is nie en sal kom, dit kom later in openbaring ook weer voor. Jezus is nie so nie, Jezus was op aarde gewees. Jezus is nie nou hier nie, maar hy is nog steeds, want hy sit aan die regterhand van God. En hy sal weer wees, met ander woord, hy kom weer terug aarde toe. Hy is vir altyd en vir ewig. Dit is wat bedoel word met daardie wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Nou as ons 'n bietjie kyk na die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Jezus getuig van sy mag en majesteit in hierdie woorde. Maar dan breek vir ons die baie lekker gedeelte aan
want ons is mede erfgename saam met hom. En dit is altyd vir my so wonderlik om te dink ons gaan van God erf, want het word duidelik vir ons so in die Bybel gestel ook. Omdat ons kinders van God is, is ons saam met Jesus mede erfgename. Ons kry deel van die koninkryk van God, en laat ons nietige mense so vereer kan word, is buite een mense verstandelike vermoë eintlik om dit te kan verstaan. Hy is die Alfa, met ander woorde, hy is die Skepper God, en ons kry in 'n hele klompie tekste, waar daar vir ons gesê word, dat hy die Skepper is, dat niks geskape is, sonder dat Jesus daarby betrokke was nie. Met ander woorde, dit word duidelik vir ons opgeteken, en hier sit ons met een van die probleme wat ons het met iets soos die geloofsbelijdenis. Want die meeste mense lei uit die geloofsbelijdenis af, ek glo in God die Vader, die almagtige Skepper van hemel en aarde en Jesus Christus, en daarmee word aanvaar dat slegs God die Vader die Skepper is. Terwyl as ons die Bybel behoorlik bestudeer, dan sien ons dat Jesus die Skepper is. So, dis een van die verkeerde goed wat ons kan kry uit iets soos die geloofsbelijdenis. Maar hy is ook die Omega, hy is verneder as een mens, hy is verag, hy is mishandel, hy is gespot, as ons net Jesaja 53 aan dink. Maar nogtans sal hy voortbestaan tot in ewigheid, so hy is die begin en die einde. As ons kyk, Alpha en Omega is die eerste en die laaste letters van die Griekse alfabet. Met ander woorde, soos wat ons A en Z het, is dit by hulle Alpha en Omega. En dit is... Ons kan het so voorstel met een lijn, waar die begin van die lijn die Alpha is en die einde die Omega. Maar dit is ook hoe ons lewens moet wees. Ons lewe moet in Jesus begin en ons lewe moet in Jesus eindig. Want dit is al wat ons werklik saligheid kan kry. Maar as ons by die werklikheid kom, dan begin ons lewe so. Ons is glad nie op een lijn nie, ons gaan dal crazy lijn partykeer, maar ons dwaal oorals rond. Totdat ons Jesus aanvaar as ons verlosser, en dan beland ons op daardie pad van Jesus. En dan kan ons ook oor ons leven sê, dat dit is ons Alpha en ons Omega, Jesus is ons begin en ons einde, hy is als van ons. En op hierdie pad wat ons bewandel, is daar baie dinge wat kan gebeur. Jy kry mense wat jou beïnvloed, wat jou probeer afstamp van daardie pad af. En ongelukkig, vooral in die eindtyd, kry ons predikante wat jou mislei, wat verkeerde boodskappe gee, wat jou weglei van daardie pad af. En dit is 'n verskriklike groot probleem in ons huidige samelewing, daardie soort dinge wat gebeur. Die werklike doel van 'n predikant is, hy moet vir jou vertel, as hier 'n storm in jou lewe kom, hoe jy nog steeds op daai pad kan bly. Hoe jy jou moet voorberei vir al die storms wat gaan kom in jou lewe. Dit is wat jou predikant behoort te doen. En daarom moet een mens altyd ook kyk dat mense jou wel lei, dat jy op hierdie regte pad kan bly. Ek lees so klem hierop, want ons gaan volgende na die 7 gemeentes toe. En in hierdie gemeentes kan ons sien hoe daar hulle afgestamp word van die pad, of hoe hulle tot watter mate hulle wel by die pad bly. Maar in hierdie eindtyd waarin ons leef, is dit baie belangrik dat ons moet aandag gee dat hierdie dinge reg gebeur. Dan gaan ons na vers 9 toe. Ek, Johannes, julle broeder en deelgenoot in die verdrukking en in die koninkryk en lydsaamheid van Jesus Christus, was op die eiland Patmos, wat Patmos genoem word, ter wille van die woord van God en om die getuienis van Jesus Christus. Ons het verlede keer reeds gesê, dat Johannes was verban na die eiland toe die engel aan hom verskyn het om hierdie openbaring van Jesus te gee. En wat nou hier gebeur is, nou stel Johannes homself aan ons bekend. Hy is die persoon wat neerskryf wat die engel als aan hom openbaar, en dit is waarom ons daardie vers kry. Dan gaan Johannes verder en hy sê, ek was in die gees op die dag van die Here, en ek het achter, kom ons begin net eers, hy was op die dag van die Here, dit beteken dit was 'n Sondag. Hulle Sabbatdag is nooit die dag van die Here genoem nie. Maar as ons lees van die dag van die Here, is dit 'n Sondag, en ons sien dat die vroeë kerk het altyd op 'n Sondag by mekaar gekom, nie op die Sabbat nie. Dit is, daar is 'n oorgang van Sabbat na Sondag vir Jesus Christus. So dit, daar leer ons dit eerstens. En nou hoor hy 'n groot stem agter hom, soos van 'n basyn. En die stem sê, ek is die Alpha en die Omega, die eerste en die laaste. Met ander woorde, dit is Jesus Christus wat met hom praat.
Johannes is die geliefde disipel wat baie na aan Jesus geleef het. Maar die stem wat nou praat is vir hom heel vreemd. Dit is baie groter as wat hy Jesus' stem ken. Dit is iets heeltemal anders wat met hom praat. En nou sê Jesus vir hom die opdrag, skryf wat jy sien in een boek en stuur dit aan die 7 gemeentes wat in Asië is, na Ephesus, Smyrna en Pergamus, Thyatira, Sardes, Philadelphia en Laodicea. Ons het verlede keer gekyk, daar die 7 gemeentes lees so in een boog daar, en die brief, dit beteken nie, dat daar die enkele briewe wat ons in die volgende week mee gaan begin, aan die gemeentes geskryf is nie. Hierdie hele boek, Openbaring, moet na die 7 gemeentes gestuur word. Openbaring is aan die kerk gestuur, en daarom kry ons ook die opdrag, dat jy Openbaring moet lees, en dat jy hierdie woorde moet bewaar, en jy sal seëning ontvang, as jy Openbaring dan bestudeer. Praat eindelijk van die deel, is die Egeesesee. Israel lê omtrent daar so. Dit is nou vandag Turkye wat so uitsteek, dan gaan die land so, dan kom hy af, en hier waar hy afkom, eers Libanon en dan Israel daaronder. Goed, hierdie 7 gemeentes is verskriklik interessant, die manier waarop hulle gekies is byvoorbeeld. Hulle is in 'n sekere volgorde gegee, en die volgorde stem ooreen met die kerkgeskiedenis wat ons kry. Dan is daar baie geskiedkundiges wat beweer dat Thyatira nie een gemeente was toe Johannes hierdie boek geskryf het nie. Daai gemeente het nog nie bestaan, sê hierdie geskiedskrywers. Wat vir ons wys op die profetiese gedeelte wat hier inkom. Later is daai kerk gestig, die kerk is kort na 95 gestig, hy is hier 110 na 120 na Christus is die kerk gestig. Maar hy het nie bestaan op die tydstip toe die boek geskryf is nie. En toe die kerk gestig is, het hy presies die eienskappe gehad wat hier toegedig word aan daardie kerk. So daar is definitief 'n profetiese ding wat ook voorkom by hierdie gemeentes. En ons gaan sien, dis nie net op die kerk geskiedenis nie. Hierdie gemeentes, as ons aan die einde kom, sal ons 'n terugblik gee oor hulle, is in elke gelowige se lewe. Jy gaan deur daai selfde tye. Jy gaan deur jou ewige fase, waar jy God ontmoet, waar jy begin wegdwaal van hom, waar jou liefde begin afkoel. Jy kom op die stadium wat familie en vriende jou verlaat, omdat jy God ken. En so gaan ons deur al die stappe, wat in hierdie gemeentes ook voorkom. En dit gee ook vir die individu boodskap oor hoe jy moet leef. Goed, ons gaan voort hierso. Net nog iets. Kolossense was hier tussen Philadelphia en Laodicea. En Kolossense was 'n bekende gemeente in daardie tyd. Daar word nie 'n brief van Kolossense geskryf nie. Hy word uitgelaat. Dis waarom ek sê, dis baie interessant die manier waarop hierdie gemeentes gekies is. En dit dui ook vir ons op die profetiese aard wat daar is in hierdie briewe wat aan hulle geskryf is. Interessant ook, Paulus het ook aan 7 gemeentes briewe geskryf. Hy het aan Romeine, Korintiërs, Galasië, Efese, Filippense, Kolossense, Tessalonisense gesê, en net Efese kom by al twee voor. Nie een van die ander nie. So Paulus het aan ander gemeentes geskryf, ander klem wat geval het op hierdie gedeelte. Toe draai Johannes om en om te sien wat er stem met hom praat, en toe hy omdraai, sien hy 7 goue kandelaars. In hierdie gedeelte staan die kandelaars vir gemeentes. Die kandelaar het nie 'n eie lig nie. Die kers moet eers ingesit en aangesteek word voor die kandelaar lig het. Dit is Christus se lig wat in die gemeente moet kom. So 'n gemeente op sy eie kan niks doen nie. Die gemeente moet eers Christus in die gemeente kry en seker maak dat hulle 'n gemeente van Christus is voor hulle lig kan begin uitstraal na ander mense toe. As ons dan weer praat oor misleiding wat ons kry, een van die grootste misleidings wat ons deesdae kry, is wat hulle in Engels van praat as social justice. Baie kerke praat daarvan, ons moet goed doen aan die mense. Ons moet, hulle stig 'n kerk, en as jy vir hulle vra, wat is die hoofdoel van julle kerk? Ons gaan vir die armes kos en klere gee. Dit gaan oor die mens, dit gaan nie oor Jesus Christus nie. En as 'n kerk nie Jesus Christus as die basis van die kerk het nie, is dit 'n vals kerk. Dan is daar 'n probleem met daardie kerk. Uit jou liefde vir Christus gaan jy mettertyd begin goeie dade doen, maar goeie dade moenie die rede wees vir die bestaan van jou kerk nie.
As Christen gaan jy dit doen, maar dan moet nie vir jou ou gekom word en sê, een Christen moet so en so maak nie. Ons het verlede keer gekyk aan die einde, het ek vir julle kruis gewys, wat die kerke toemaak om nie die Mohammedane tydens Ramadan aanstoot te gee nie. As jy daai type gesindheid het, is daar fout in jou kerk. Dis nie hoe die kerk moet wees nie. Goed, ek het gesê die lig kom van Jesus, en dan nog iets van 'n kandelaar. As 'n kandelaar wegdwaal, as die kandelaar nie meer suiwer is, as die kandelaar nie meer suiwer in die woord is nie, dan kan jy 'n kandelaar weer smelt en oorgiet. Met ander woorde, jy kan hom suiwer, jy kan die onsuiverhede uit hom uitkry. 'N gemeente kan tot niet gaan as daar fout is met hom. Ek het nou 'n verskriklike inleiding wat ek hier vir julle gee, maar ons het dit nodig as ons kom by die 7 gemeentes, om te sien wat gebeur met 'n gemeente as hulle nie bly by die suiwer woord nie. Vers 13, en tussen die 7 kandelaars, een soos die seun van die mens, met 'n kleed aan wat tot op die voete hang, en gegord om die bors met 'n goue gordel. En as ons kyk na daardie drag, veral die goue gordel wat om die bors is, dan is dit hoe 'n hoë priester aangetrek het, of 'n regter. En dit is Jesus Christus. Jesus Christus is na die Vader, en hy sit in die regterhand van God, tot hy terugkeer om te oordeel. En daardie drag pas daarby, en hy hou toesig om te kyk of hierdie gemeentes, of die kerke in 'n goeie toestand is. Moet hierdie kerk gelouter, moet hierdie kerk gesmelt en oorgemaak word, is daar fout met hierdie kerk. Sy hoof en hare was wit soos wol, soos sneeuw, en sy oë soos 'n vuurvlam. Nou, uit hierdie wit hare lei baie mense af grysheid, en dan dig hulle dit aan God toe. Maar dit is van Jesus wat hier heeltyd gepraat word, als hier gaan oor Jesus. Sy oë soos 'n vuurvlam, sy oë kyk deur jou, en hy sien alles in jou lewe raak. Dit wat goed is, maar ook dit wat verkeerd is. Hy sien dit ook in die gemeentes raak, en ons gaan sien by elkeen van hierdie gemeentes, ek ken jou werke, is woorde wat by elkeen van die gemeentes voorkom. God ken ook, of Jesus ken ook, die werke van die EG gemeente van Mosselbaai, en hy weet wat in hierdie gemeente aangaan. Is dit wat hier aangaan reg, of is dit nie reg nie? Ons moet bewus wees daarvan, en sy voete soos blink koper wat gloei soos in 'n oond, en sy stem soos die van baie waters. En in sy regterhand het hy 7 sterre gehou, en 'n skerp tweesnydende swaard het uit sy mond uitgegaan, en sy aangesig was soos die son wat skyn in sy krag. Eerstens, die sterre wat in die regterhand gehou word, die regterhand is altyd 'n teken van liefde. Goed, die sterre word in die Bybel geskryf as engele. Ons aanvaar dit ook dat dit die predikante van die kerk is. Dit kan ook op 2 vlakke wees. Dit kan wees dat elke gemeente 'n engel het wat beskerming gee aan die kerk. Maar ons laat die klem val op die predikant, want dis die een waarmee ons te doen kry. So die predikant moet toesien dat sy gemeente reg is. Goed, ek het daaroor. Hy hou die sterre vas. Met ander woorde, hy hou hulle vas in die geloof. Maar nou kry jy van hierdie sterre wat wegdwaal ook uit die geloof uit, en ons kry baie van hulle. En dan is die boodskap van die woord van God, is soos 'n tweesnydende swaard wat uit sy mond uitkom. Aan die een kant kan het verwond, aan die ander kant kan het genees. Hierdie verwonding is die wet wat die sonde oopvlek. Dit vervul jou met berou, en dit kan jou doodmaak. Aan die ander kant sny dit met die evangelie en met vergifnis. En dit is wat ons, die boodskap wat ons wil hê. Die mens besef sy swakhede, hy leer om afvalligheid en wereldse begeertes af te lê. So, die swaard van God gee redding, en dit kan vernietig. Dit is 'n geer tot die lewe, maar ook 'n geer tot die dood. As jy die dominiese preek van omtrent 2 jaar terug kan onthou, hy het baie gepraat oor die blare wat hulle geknees het, vir party was dit 'n geer tot die lewe, vir party 'n geer tot die dood. Dit is dieselfde met hierdie tweesnydende swaard, dis hoe hierdie swaard ook werk. En toe ek hom sien, val ek soos 'n dooie aan sy voete, en hy het sy regterhand op my gelê en vir my gesê, moenie vrees nie, ek is die eerste en die laaste. Hy het met sy kop op Jesus se bors gelê, toe Jesus op aarde was. Nou is Jesus in sy verheerlikte vorm, en Johannes val neer voor Jesus. Vers 18, en die lewende
Ek is die eerste en die laaste en die lewende en ek was dood en kyk, ek leef tot in alle ewigheid. Amen. En ek het die sleutels van die doderyk en van die dood. En ek het net hier die Griekse woorde bygesit. Die doderyk is in die oorspronkelijke taal Hades, met ander woorde die hel. So die doderyk en die hel word as synonieme gebruik en die dood Thanatos is dan so wat ons ken as die dood. Die woord wat hulle deesdae gebruik vir genade dood, euthanasie, is afgelei daaruit. Eu is self, met ander woorde self, jy laat jouself doodmaak, dis waar die woord vandaan kom. Maar met ander woorde, onthou nou, ons gaan baie met doderyk en dood te doen kry in openbaring. As daar gestaan doderyk word, bedoel die hel. En die interessantheid van die twee, is dat die dood jou siel van jou lichaam skei, maar die doderyk skei jou siel van God. Daar word jou siel weggeneem van God af. En dit is wat geen persoon ooit wil hê nie. Want dit is vir jou die einde daarie. So dit is Jesus wat hier sê, dat ons moet hoop op die toekoms. Hy is die eerste en die laaste, hy is die ewige. As mens is hy doodgemaak, maar hy het opgestaan en hy leef tot in alle ewigheid. En ons het die koorkie wat ons sing, omdat hy leef, sien ek uit na môre. En dit is hoe ons hele lewe moet wees. Jesus het vir ons gesterf, hy het vir ons saligheid gekry, deur hom kan ons vir ewig lewe. En dit is waarin ons hoop moet wees. Maak nie saak wat in hierdie wêreld gebeur nie, maak nie saak van alle moord en doodslag nie, dit is ons hoop. Nou kry Johannes weer die opdrag, skryf die dinge op wat jy gesien het, dit wat is, sowel as die wat gaan gebeur. Dit wat jy gesien het, met ander woorde wat dui op die verlede, dit wat is, dit wat tans gebeur, en dit wat gaan gebeur. En dit sien ons, ek gaan net nou weer daarby kom, maar ons sien dat hoofstuk 1, dit wat was, hoofstuk 1 gaan oor Jesus, dit wat is, is oor die gemeentes, is hoofstukke 2 en 3, en dan van hoofstuk 4 af, is die dinge wat gaan gebeur, wat hy moet sien. Dan vers 20, die verborgenheid van die 7 sterre wat jy in my regterhand gesien het, en die 7 goue kandelaars, die 7 sterre is die engele van die 7 gemeentes, en die 7 kandelaars wat jy gesien het, is die 7 gemeentes. Goed, ek het daar die gedeelte reeds gesê, dan net nog ietsie, ons kry dikwels die Griekse woorde metatauta, wat in ons Bybel vertaal is na hierdie dinge. So dit toon elke keer aan, iets het gebeur, en na hierdie dinge gebeur die volgende, met ander woorde, dit is heeltemal afgehandel. So, hoofstuk 2 en 3, die kerk op aarde, na hierdie dinge, met ander woorde, nadat die kerk op die aarde was, gebeur die volgende, wat ons dan kry in hoofstuk 4 vers 1. Daaroor het ek eintlik als gepraat. So, as ons openbaring dan opsommend bekyk, of openbaring 1, dan gaan het oor die wederkoms van Christus. Dit is waarom die hele boek openbaring vir ons geskryf is. Hy is die begin en die einde van die wêreld, maar net so moet hy die begin en die einde van elkeen van ons lewens wees. En ons moet groei in hom die hele tyd. En dit is hoekom ons iets soos die Pinksterdienste bywoon, want daar leer ons ook hoe om te groei, hoe om nader en nader aan Jesus te leef, hoe ons die Gees moet toelaat om in ons te arbei, hoe ons die Gees moet vra, voor ons enig iets doen in ons levens. Want ek dink dis vir ons as mense een van die moeilikste goed op aarde, om elke keer eerst te vra, moet ek dit of moet ek dat? En ons moet leer om te leef deur alles vir Christus te vra. Hierdie gedeelte is in die kerk opgeneem en ek is kort onderbreek deur mense wat vrae gevra het en dan beantwoord ek die vraag. Die vraag was onhoorbaar, so hulle is uitgesny, so verskoon asseblief as dit 'n bietjie snaaks klink by tye. Maar kom ons sluit hierdie les ook af met 'n gebed. God en Hemelse Vader, ons dank U in hierdie oggend dat ons na U kan gaan. Ons dank U dat U die Alfa en die Omega is. Ons dank U dat U vir ons aan die kruis gesterf het. En Here, baie dankie dat U vir ons die hoop gee dat daar vir ons 'n toekoms is. 'N Toekoms saam met U. 'N Toekoms in 'n land wat deur U regeer word, waar ons saam met U sal heers vir 1000 jaar, maar daarna kom ons ewige tuiste by U. Ons is tans ambassadeurs vir U op aarde.
Heere, gee dat ons sal optree soos ambassadeurs en u waarlik verteenwoordig en u saak stel waar ons ook al kom. Maar Heere, hierdie tydelike tentwoning van ons gaan afgebreek word en ons gaan na ons ewige tuiste. Gee dat ons gereed sal wees om daar die tuiste in te gaan en dat ons die woorde sal hoor, mooi so, goeie en getrou diensknegt. Oor min was jy aangestel, oor baie sal ek jou prys. Heere, dankie vir dit wat jy vir ons gedoen het. Ons kan jy nie genoeg bedank nie. Heere, help elkeen wat hierna luister, dat hulle nader aan jy sal beweeg, dat hulle op een pad van heiligmaking sal wees, en dat hulle al hoe meer aan jy gelijkvormig sal probeer word. Ek vraag dit om Christus ontwil alleen. Amen.